Dit is vandag die 23ste Julie 2025 en ek is Anna Joubert. Ek het wakker geword van 'n droom wat ek gehad het en ek glo dit het te maak met die Derde Wêreldoorlog wat op pad is. Ek was in 'n woonstelgebou en ek het 'n baie skoon woonstelgebou, 'n baie sterk woonstelgebou. Weet nie waar nie. Ek het gekyk, ek kan nie onthou of daar 'n venster was of iets nie, maar ek weet ek het buite toe gekyk en ek het ontploffings gesien. Drie was eers op my visier gewees. En dit het die kleur gehad van baba blou, maar neon. En 'n rukkie daarna, so 'n paar, miskien 'n paar sekondes daarna, want dit was in die verte, toe kom die, ek weet nie met 'n bom wat gebeur nie, maar dit was soos 'n golf wat nadat dit geval het, wat uitgesprei het van waar dit was en dit het die gebou getref waarin ek was en die gebou het gekantel, of dit het begin kantel. Voordat dit heeltemal kon omval, het ek wakker geword. En in die droom self het ek die wete gehad dat dit die begin van die Derde Wêreldoorlog is. Hierdie droom is soos die tweede ene wat ek gehad het nou. Die eerste een was in 2013, toe ek wakker geword het van of 'n droom of 'n visioen, ek weet nie, maar daarin het ek gesien van skepe wat al langs die kuste was, en moderne skepe, baie moderne skepe. En hulle het, mans het in kleiner voertuie uit die skip uitgegaan, op die water gegaan na die strande toe, en uit die voertuie uit het weerbare manne gekom en hulle het oor die strande beweeg land in. Dit is nou al die tweede, dis so met ander woorde, dis nou die tweede droom wat ek gehad het in 'n kwessie van 10, 12 jaar, wat die Vader waarsku, daar is 'n oorlog op pad. Die einde is naby. Die wêreld wat ons ken, gaan nie meer baie lank wees nie. En mense moet asseblief hulle self bekeer van hulle verkeerde dade en regmaak met die Vader, sodat wanneer dinge gebeur, hulle darm 'n kans sal hê om die hemel te kan binnegaan. Want niemand wat sonde pleeg, watter sonde ook al, sal die hemel beerwe nie. Dit is net 'n waarskuwing om te sê, asseblief, maak reg, bekeer julle van sonde, enige sonde. Maak reg met jy, maak julle harte reg, maak julle harte skoon, maak julle harte rein, sodat wanneer dit gebeur, julle sal weet dat julle het nie nodig, julle gaan nie terugbly, julle gaan nie agterbly nie, julle gaan reg wees. Wat daar is 'n Derde Wêreldoorlog op pad. En hy gaan verwoesting saai. Erger nog as die Tweede Wêreldoorlog wat jare gelede plaasgevind het. Hierdie ene gaan baie verwoesting meebring. Mens, dier, gebou, natuur. So, wees maar net gewaarsku. Die Vader sal nie vir my drome gee in daardie opsig as dit nie waar is nie. Dit kom. Wees gewaarsku. Dit kom. Maak seker julle harte is reg met hom. Maak seker julle lewens is skoon met hom. Maak seker dat julle hom het as julle saligmaker, dat hy die ene is wat nommer 1 in julle lewe is. Want as dit nie is nie, gaan julle beslis agterbly. Wees gewaarsku. Die einde is op pad.